Ons het laatst keer gepraat oor die vraag wie is ek, en ik wil vandaag een beetje meer inzoom daarop, maar net so beetje terug te staan. Wie is ek bepaal my identiteit? Ons probeer in ons leven gedurig door ons identiteit kry oor wat ek is en nie wie ek is nie. Ons het gesien hoe Jesus uit die water uitkom en God die Vader sê vir hom, ek is lief vir jou, jy is my geliefde kind, ek is trots op jou, ek waardeer jou, dit sê, en daar was blydskap geweest. God was opgewonde geweest dat Jesus uit die water uitgekom het. Nie om sy bediening te begin nie. Ons moet het so baie mooi verstaan. God die Vader het nie vir hom gesê, jy gaan mense gezond maak, jy gaan demone uitdryf nie. God die Vader het in die eerste plek vir hom gesê, wie hy is, jy is my kind. Ek is lief vir jou. Jy is myne. Precies diezelfde wat in die paradijs gebeur het. God het vir Adam geskapen met Eva binnen in hom en hom gevorm met sy vingers en persoonlik lip op lip sy asem in hom ingeblaas deur vir hom te sê, jy is myne. Dit was goed geweest, sê die boek van Genesis, oor alles wat God gemaakt het. Maar toe God vir Adam en Eva geskapen het, toe sê hy, dit is baie goed. Dit beteken, daar was vreugde in God geweest, toe Adam op die aarde begin loop het. En die eerste dag moes hy gerus het, hy moes teruggestaan het, en die wees ek in sy leven ontdek het. En mense, dit is vir ons belangrijk, en ek wil weer hier ingaan vandag, want ons moet hierdie onderskei. Kom ons gaan kyk na Jeremia. Jeremia sê die Bybel vir ons in die hoofstuk 1 vers, vers 5. En die woord van die Here tot Jeremia gekom en gesê, voordat ek jou in jou moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Voordat hy enige iets gedoen het, want kyk wat sê die volgende gedeelte, voordat jy gebore was, het ek jou aan my gewy, jy is myne, en ek het jou geroep as 'n profeet vir die nasies. Twee dinge wat baie duidelik hier onderskei moet word, wie Jeremia is en wat hy sou doen. God het gesê, ek het jou geken, voordat jy nog in jou moederskoot gevorm is. Mense, dit het implikaties vir jou en my. God weet waar jy vandag is. Ja, hy kan jy sê, maar ek het soveel dinge verkeerd gedoen, alles, bla bla bla. Ons kan nou daarby kom. Kom ons gebruik dit nie as 'n kruk om nie te doen wat God ons gevra het om te doen nie. Kom ons gebruik dit nie as 'n kruk om nie te wees wie ek is wat God my voorgeroep het nie. God sê ek het jou geken voordat ek jou gevorm het. Wat beteken hy het jou ook gevorm, net soos hy vir Adam en Eva gevorm het, het hy vir jou lewe gegee, hy het vir jou roeping gegee, hy het gesê, jy is myne, dit staan so mooi, voordat jy gevorm het, het ek jou geken, met ander woorde, God ken jou by jou naam. En wanneer ons kan gaan stilstaan, en dit is vir myself 'n oefening in die tyd van my lewe, waar soveel veranderinge na ons kant toe kom, waar soveel van my vriende skielik in die laaste paar weke dood is, vraag jouself, wie is ek? En dan probeer jy jouself beantwoord oor, wat is ek? Dit is nie wat God wil hê nie. God wil hê ons met 'n oomblik van vrede begin ingaan en besef wie ons is. Hy het my gemaak. Hy het sy lippe op my lippe gesit en sy asem in my ingeblaas. Hy het my geken, soos hy vir Jesus gesê het, hierdie is my geliefde kind. Ek is trots op hom, ek waardeer hom, ek is opgewonde oor hom. En dis waar God ons wil bring, dat ons vir 'n oomblik gaan stilstaan en die wie is ek van ons leven gaan herontdek. Want hoe meer ons in God ingeets word, soos Paulus sê, al die ander goeders gaan ek weg en veeg ek weg, sodat ek in Jesus hom kan leer ken. Want as ek Jesus ken, ken ek God, ken ek die weg en die waarheid, en die waarheid sê dat ek 'n kind van God is, nommer 1. Dat ek my posisie in die koninklike paradys kan kry, in die koninklike paleis kan kry. Kom ons dink aan die verlore seun, want jy en ek sê altyd, ja maar Here. Hierdie verlore seun gaan uit, die oudste seun, en hy verspel en hy versmaai alles wat hy gehaat het, en hy besef, maar ek sal terugkom en wat ek sal wees, ek sal 'n slaaf wees en die varke gaan kos gee. Dis wat hy wou wees. En toe sy pa hom sien aankom, God die Vader, toe hardloop hy, en hy omhels hom, jy is myne. Hy sê, trek sy klere uit, en trek vir hom nuwe klere aan, sit vir hom 'n tolband om sy kop, en die Vader herstel nie wat hy gaan doen nie, maar wie hy is. En die Here wil vir jou herstel wie hy is, sodat jy die wat van die lewe kan gaan doen. Want as ek kan vrede maak met wie ek is, dat God my gevorm het, gemaak het, my geken het, en kan ek dan nou ook sê, ook vergewe het, kan ek uiteindelik wees wie ek is. En wie ek is,
gaan uiteindelik maak dat dit wat ek is, suksesvol gaan doen. So ons moet daarby stilstaan. Die Here sê vir ons in 1 Johannes, elkeen wat die naam van die Here aangeroep word, gee die voorreg om kinders van God genoem te word. So ons kan terugkom na God toe, want so lief het God die wereld, die skepping gehad en ons, dat hy Jesus gegee het, sodat ons skoongemaak kan word, skoongewas kan word, soos die verlore sy nuwe klere kan kry, ons identiteit in God gaan terugkry, terug na die paradys in Adam waarvoor hy ons geskaap het. Ons is syne, hy is lief vir ons, hy waardeer ons, hy is trots op ons. Stemmiekie kan nou vir jou sê, die Here kan nie trots wees op my nie, dan verstaan ons nog nie die genade van Jesus aan die kruis nie. Dis nie wat jy doen om God te beïndruk nie. Dis wie Jesus was, wat het vir jou gedoen het. Johannes sê vir ons, het so mooi in Johannes, hy sê, wanneer ons by mekaar kom, en ons wandel in die lig, en wat hy daarby sê is, wanneer ons voor God kom, en ook voor ons medegelowiges kom, vriende kom, en sê, weet jy, ek het 'n gemors gemaak, van die wat van my lewe. Ek het my hele lewe gebou op die sukses van my lewe, my hele lewe gebou op dit, maar ek het 'n gemors gemaak daarvan. Ek het egbreek gepleeg, ek het geld gesteel, ek het verduister, ek het dit gedoen of dat gedoen. Twee dinge belangrik hier. Die tweede een is dit, moenie dit wat in die verlede gebeur het, gebruik as 'n kruk om nie vorentoe te wil gaan nie. Ek het baie berading in my lewe gedoen en baie keer kom ek by mense wat hulle tekortkominge, hulle mislukkings of wat die incident in hulle lewe begin gebruik het as hulle identiteit en sê, ja, maar ek is maar net dit. Dan verwerp jy Jesus aan die kruis. Jy kan nie meer sê, ja, maar ek is net dit nie. As jy Jesus aangeneem het en 'n kind van God geword het, dan vergewe jy, want kom ons kyk wat sê Johannes, wanneer ons dan by mekaar kom en ons wandel in die lig, ons bring hier die goeders uit, wat sê die Bybel vir ons? God is regverdig, God is getrou om ons te vergewe en ons te reinig, skoon te maak van die verlede. Wie is ek? Ek is 'n kind van God. Ek is 'n kind van God wat gesondig het. Ek is 'n kind van God wat gefaal het, maar meer is dit. My identiteit nou is dat ek skoon gewas is, ek is gereinig en ek is vergewe. Ek het 'n skoon bladsy. En nou kan ek weer dink soos aan Adam en Eva aan daardie dag, toe God my hervorm het met sy vingers, met sy bloed skoon gewas het, sodat ek nou kind van God kan wees. En die Here oor my uitspreek, daardie is my kind. Ek is lief vir hom. Ek waardeer hom. Ek is trots op hom. Ek is opgewonde oor jou. So kom mense, ons gebruik nie die verlede as 'n verskoning om nie vorentoe te beweeg nie. Maar meer is dit, kom ons doen vir 'n oomblik afstand weer eens van wat ons is. Ek het so ander dag deur 'n begrafnis bygewoon en deur 'n klomp leraars gestap en ek het geluister na die gesprekke en die gesprekke het gegaan oor hoeveel mense die dienste bywoon, wat hulle inkomstes is. Weet jy, al hierdie is wat hulle is. Hulle is pastore of dominees. Hulle het suksesvolle Sondag bywonings. Hulle identiteit lê in hulle bywoningssyfers en in hulle geld en in die amp wat hulle dra. Al daai sê Paulus, kom ons sit dit op pad. Wie is jy, wanneer jy nie bywoning het nie, wanneer geld nie inkom nie, wanneer jy nie 'n titel het nie? Dan kom ons by die waardevolste van ons hele lewe, wat ons moet herontdek as Christene. Ek is 'n skoongewaste kind van God. En hoe meer ek in dit inbeweeg, hoe meer ek in God instudeer, inbid, in hom inbegin lewe, sy gees opnuut weer in my ingeblaas word, kan ons dan kom op die punt dat ons die wat van die lewe kan begin doen. Daaroor gesels ons volgende keer. Maar tot dan, kom ons staan net weer 'n slag stil. Ons kom voor God en ons kry ons posisie, wie ons werklik is. Want sien, wie ek is, vat hulle my huis weg, sê die Bybel, maak nie saak nie. Gaan ek deur 'n egskeiding, wie ek is dan, word geminimaliseer, maak nie saak nie. Het ek probleme gehad? Dit is vergewe. Kom ons begin van hierdie dag af met 'n skoon bladsy, soos jy 'n nuwe bladsy sal oopmaak in 'n boek wat vir jou sê die Bybel. Jy is nou 'n kind van God. Jy is skoon gewas. Jy is gereinig. Kom ons lewe dit in Jesus naam. Amen.